Welcome to the AECI Plant Health podcast, where we have conversations that help you unlock nature's potential. Ja, ons gesels weer met AECI Plant Health hierdie week. Hulle is ons vennoot in RSG Landbou en vandag fokus ons op grondgesondheid. Waarom is dit so belangrik en hoe kan ek die gesondheid van my grond bevorder? Ek praat met Deidré Odendaal, sy is hulle tegniese biologiese bestuurder. Deidré, ja, wat word bedoel met grondgesondheid? Verduidelik vir ons. Hi Lisa, eerstens baie dankie vir die geleentheid. Dit is lekker om weer met jou 'n bietjie te praat. So ek dink voordat ons indelf in wat grondgesondheid is, dink ek is belangrik om eers te sê wat grond is. En ek dink vir baie mense is dit seker voor die hand liggend, maar dit is die dun laagie van die wêreldsekors wat lewe volhou. En dit is 'n lewendige bron waarop alle lewe staat maak vir oorlewing. En dit is gevorm deur eeue se komplekse prosesse en interaksies tussen die klimaat, die moedermateriaal wat die grond uit bestaan, mikroorganismes en so voort. En grondtipes verskil van plek tot plek. En mens kan baie grondtipes hê op een plaas byvoorbeeld. Twee van die hoofbepalende faktore vir wat mens mee boer in 'n area word beïnvloed deur klimaat en grondtipe. So net soos grondtipe verskil, so verskil die definisie van grondgesondheid per area. Wat 'n goeie grond is vir een gewas, is nie 'n goeie grond vir 'n ander een nie. Party gewasse hou van sandige gronde byvoorbeeld, en ander hou nou weer van leem. Party hou van suur en ander hou nou weer van alkalies. So nes mense verskil, so verskil plante. Party mense hou van die stadlewe en ander hou nou weer van die bosveld. So nes ons verskil en nes plante verskil, so verskil die definisie van wat 'n goeie grond is. Maar hoekom is grondgesondheid nou so belangrik? So grondgesondheid is belangrik want dit bepaal wat 'n mens van die land af kan kry. Dit is basies die hartklop van jou plaas. En 'n dingetjie wat 'n baie groot rol speel in grondgesondheid is mikroorganismes. Hulle sê daar is meer mikroorganismes in 1 teelepeltjie grond as mense op aarde. En hulle is basies die ekosisteem-ingenieurs. Sonder hulle was daar nie lewe bo grond nie. Nes elke mens het elke organisme 'n rol. Party is dokters en dra by tot plantvoeding en gesondheid. Party is ingenieurs en breek organiese materiaal af, maak dit beskikbaar vir die plant en bou in die grond se struktuur. Ander is bankiers en stoor koolstof en nutriënte vir die plant se gebruik op 'n stadium wanneer hy nodig het. So 'n gesonde grond is gelyk aan 'n gesonde mikroorganisme populasie en wat gelyk is aan 'n gesonde plant en dis die vrugbaarheid van die grond. So die grond beskou ek as 'n plant se immuunstelsel. As sy immuunstelsel gesond is die plant gesond en dis minder vatbaar vir siektes en peste. En dis spaar jy die boer op die gebruik van landbouchemie. Dit maak sin. So hoe bevorder ek nou my grond se gesondheid? Watse raad het jy vir ons? Ek dink praat mense baie oor bewaringslandbou. En dit is maar die prinsip waarop 'n mens moet bou. Ek dink die fondasie van dit is om jou grond so min as moontlik te steur. In sekere boerderye gaan dit nou makliker wees as ander byvoorbeeld. So as jy met 'n meerjarige gewas boer, is dit makliker om die grond minder te steur as in 'n rygewas byvoorbeeld. So ek dink mense moet so ver as moontlik fokus op daai bewaringslandbou. Een van die praktyke wat mense baie oor praat is dekgewasse. Dit bedek nie net die grond en beskerm dit van hitte nie, maar ook van verspoeling. Maar wat baie belangrik is jy moet seker wees wat jy wil bereik met die dekgewas, want dit kan ook skade doen. As jy 'n dekgewas gaan plant, kan hy jou besproeiing toegroei en dus het jou gewas nie toegang tot genoeg water nie. As jy 'n dekgewas gaan plant wat te hoog groei, kan hy jou gewas oorskadu en dan kompeteer met jou gewas. So jy moet weet wat jy wil doen met daai gewas. En dis is dit baie belangrik om jou gewasadviseur te nader en seker te maak dat jy met die regte strategie met jou plaas inkom. Dan ons het deesdae toegang tot so baie presisie landboumetodes.
So jy kan kennisgedrewe besluitnemings maak op jou plaas. Jy kan moniteer hoeveel water jy nodig het. Jy hoef nie te veel water te gee nie, want daai ding sê vir jou presies hoeveel water jy moet gee in daai boord. Daar is siektemodelle. Daar is so baie apps daar buite wat vir jou 'n siektemodel uitskop en dit kan help om te bepaal wanneer 'n mens moet spuit vir siektes en vir peste. So 'n mens hoef nie meer 'n vaste spuitprogram te spuit nie en dis kan jy nie net spaar op landbouchemie nie, maar dit verminder ook die risiko van residue op jou oes. En dan 'n baie belangrike ding is die gebruik van geïntegreerde pes en plaagbestuur. Maak gebruik van volhoubare produkte daar buite. Daar is ongelooflik baie met die druk van ons deesdae op om meer volhoubaar te boer. Nou jy het vinnig net nou verwys na mikroorganismes. Brei bietjie hierop uit, watter een mikroorganisme kan ek in my grond inkorporeer? So daar's ongelooflik baie mikroorganismes soos wat ek net nou oorgesels het, maar die een wat regtig vir my uitstaan en dis een wat ons as 'n maatskappy ook produseer, is 'n mycorrhiza. Dit is omtrent 'n mondvol. En wat hierdie dingetjies so spesiaal maak, eerstens is ons is die enigste maatskappy in Suid-Afrika wat hierdie mikroorganisme versprei en wat geregistreer is. En hierdie dis 'n voordelige swammetjie en hy vorm 'n simbiotiese verhouding met 90% van plante wat op die aarde groei. En wat hy doen is hy groei basies teen die plant se wortel vas en raak deel van daai wortel en sodoende vergroot hy die plant se wortelstelsel en die plant het dus meer toegang tot nutriënte en water in sy omgewing. Hy stoor ook nutriënte in daai plant se wortel in struktuurtjies en wanneer die plant dit dan die nodigste het en dit nie uit die grond uit kan kry nie, dan stel hy daai nutriënte vry vir die plant. Nog 'n ding wat hy doen is hy produseer 'n baie komplekse proteïen met die naam glomalien wat basies 'n gommetjie is. So as jy 'n plant uit die grond uittrek, dan klou daai grond vas aan daai wortel. So nie net het die plant, soos ek sê, meer toegang tot wat in daai grond is om hom nie, maar dit word ook beskerm teen verspoeling. So en hy bou ook die koolstof op in die grond. Ja, dit is dan meer oor grondgesondheid en waarom grondgesondheid so belangrik is. Ek het gesels met Deidré Odendaal, sy is tegniese biologiese bestuurder by AECI Plant Health. En indien jy belangstel om met hulle te gesels juis oor hierdie onderwerp of dalk enige ander onderwerp van belang, besoek aeciph.com, aeciplanthealth.com. Another production from Solid Gold Podcasts.